eerste keer wat ons als een democratische Zuid-Afrika allemaal verschrikkelijk patriotisch en ongelooflijk blij was op dieselfde oomblik was 24 juni 1995. En dit het alles gebeur weens een skepskop van Joel Stransky, want precies hierdie kolletjie al vergeet deur daai twee palen achter mij. Daar is geen oomblik in Suid-Afrikaanse geschiedenis waar die oogmerk, visie en doelwitte van Nationale Braaidag beter saamvat nie. Daai gevoel van er allemaal sy harte warm bloed klop vir Suid-Afrika, dis een van die belangrijkste erfenisplekken in Suid-Afrika en dis ook om ons hier braai. En ons braai boerewors. Ek braai boerewors, want boerewors is een fantastische analogie vir Suid-Afrika en wat Suid-Afrika so speciaal maak. Jy het die kennis van wors maak wat met Europeërs na Suid-Afrika toe gekom het, honderde jare gelede. Jy het speserye en die kennis van hoe om hulle te gebruik wat uit die ooste uit gekom het en nou hier is. En dan laaste en die belangrikste, hierdie ongelooflike kwaliteit Afrika vleis van Afrika diere in Suid-Afrika. En die drie saam geef jou boerewors en ons braai dit hier op hierdie ongelooflike erfenisplek in Suid-Afrika. En ons het 'n vliegtuig gereël om hier oor te vlieg. Net om regtig waar vir julle almal weer terug te vat na daai oomblik in julle koppe. Dink regtig oor hoe bly jy daai dag was. Dis daai gevoel wat ons almal in ons harte gehad het in 1995. Daai oomblik toe daai skepskop deur daai twee pale getrek het. Daai gevoel wil ek hê, moet ons almal hê op Nationale Braaidag elke jaar. Erfenis is nie net morbied out of in museums nie. Dit is kontemporêr, dit is lewend, dit gebeur elke dag hier rondom ons. Suid-Afrika het 'n ryk, diverse, fantastiese erfenis. Ons het een gemeenskaplike erfenis om te braai.